Ek het geroep na God tot waar echo's geadem oor berge heen weer galm, tot waar klanke deur klowe skeur in die hoogste majeur. Met grandioose klank gedra, deur golwe van lig weldra, oor ruimtes akoesties verleen, vraand na God se seën, soekend na 'n antwoord aangebod. Sal God my roepstem hoor, kan ek hom ongesien bekoor, met my woorde spel omhaal wat deur leë lug in fluister verskraal? My roep word in echo's verknoop, as brabbelklanke in oop ruimtes herdoop. Ergens in 'n ruimte stil, 'n binnenstem wat die ruimtes in my, om my, ken. 'N fluister in die oggendwind, wat ongekende vrede in my bring. Die ruimtes in my vul met God se heilige stil. My klanke, galmend, hoog, blyk onnodig gegee te wees in nood. Ek hoef nie te roep oor kloof en berg. God is net 'n fluister ver.